Baie welkom bij Kerk Online en dis ons aandienst. Dis so lekker dat jy saam met ons kuier. Ek vraag vir jou, share hierdie chat saam met ons. Dis, ons is deel van hierdie familie en dis lekker dat ons kan weet, maar jy is saam met ons in hierdie. Ons begin natuurlijk met een hele proces van transform. Dis een nieuwe preekreeks waardoor ons hele gemeente gaan gaan. Dit is verskriklik opgewonde. Sondagoggende en sondagaande gaan ons een boodskap bring, maar dan deur die week gaan ouwens in groepsverband, of het nou online is of in person is, gaan hulle saam kuier en dit gaan fantastisch lekker wees. Jy gaan video's kyk, daar gaan preeknotas wees, daar gaan geselspunte wees waar jy kan kuier en dit is waar jy die hart van Transform kan kom optel. Jy kan naar ons webblad toe gaan en al die detail wat jy nodig het is daar so, die links is daar so, al ons platforms, al die details, so jy kan dit nie mis nie. Wees deel van hierdie. En dan manne, die 1 Augustus kom ons by so 'n paar kilometer hiervan af, nog steeds binnen in die Gauteng, kom ons by die Wilgerivier by mekaar en daar gaan ons as manne die dag saam kan geniet en saam kuier. Jy vat jou eie vleisie wat jy gaan braai, jou eie kos vir die dag, jy vat jou kamstoel, ja natuurlijk, jou visstok, hulle sê die beste al begin op buit, so jy kan soe toe gaan en dalk is jy gelukkig om my beste uit te trek. Registreer op Chat Suite, dit gaan een lekker, lekker belevenis wees. Ja, binnen die COVID regulaties ons weet, maar wees daar so. En dan wil ek vandag net die Here kom eer. Ons vier dit wat God kom doen het in hierdie maand in Doxaio Mootse Finansies. Ons het bykans 100% begroting gehad en ouwens, dis omdat jy gee. Dis omdat jou hart oop is om die woord van God in mense se lewens te kan neersit en jou finansies bemagtig ons. Ek celebrate jou, ek gee vir jou een shout-out, een high five, very, very well done. Geniet die diens saam met ons. Doxaio Moot in vennootskap met Umefi Sosiale en Uitvoerende Raad van AGS Suid-Afrika het in 2014 een voetspoor in ons gemeenskap kom neersit. Victory Kids Moot, een tuiste van veiligheid, het in die levens van 9 kinders kom oopgee. Kinders wat als gevolg van negatieve redes nie in hul eie ouerhuise kon groot word nie. Hierdie kinder en jeugdsentrum het in die laaste paar jaar tot die suksesverhale van kinderse lewens bygedra, met kenmerke van 'n huislike, warm en veilige omgewing waar ouers en kinders soos in enige normale huishouding sou leef. Elke kind word deel van 'n gesin waar hy of sy 'n eie identiteit en belangstelling kan uitleef, as ook 'n veilige blootstelling aan die lewe kan ervaar. Ons weet dat ons tydens COVID nie ons deur vir jou kan oopgooi om te kom kuier nie, maar geniet hierdie oomblik saam met ons. Raak deel van Vader se plan om 'n stad selfs op hierdie wyse te verander. Jou bydra en gebede raak die lewens van hierdie kinders by uitstek.
said hallelujah. Chains have been broken, and eyes have been opened, an army of tribals is starting to rise. Death is because we are victorious, for you are alive. To our God we lift up one voice, to our God we lift up one song, to our God we lift up one voice, we sing it hallelujah. To our God we lift up one voice, to our God we goeiedag, ons begin met ons nieuwe reeks Transformed en vir die volgende paar weke gaan ons kyk na klomp aspekte deur hierdie reeks. Nou hierdie hele reeks is gebaseer op een skrifgedeelte en dit is Romeine 12 vers 2 en ek lees dit vir jou uit die Afrikaanse Nuwe Vertaling en dit sê, moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie, maar laat God julle omvorm deurdat hy julle denkpatrone vernuwe. Dan sal julle ook goed kan onderskei wat hy wil hê en wat julle moet doen. Namelijk dit wat werklik goed en aanvaarbaar en volmaak is. Die Engels praat van die woord transformed. Do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Dat jy constant jou gedagtes moet niet maak. Want jy kan so makkelijk binne in 'n proces inval. Jy kan so makkelijk begin dink soos allemaal om jou. Jy het allemaal doen dit, dan is het seker maar alright. Is het rarig? Wat wil God van jou hê? Hoeveel God hê jy met hierdie lewe gaan? En jy sien die uitdaging wat ons beleef is dat wanneer jy gebore word is jy uniek, heeltemal uniek. God maak nie klone nie, mense doen. God maak jou uniek en hy maak jou so perfek met jou manier van goeders, hoe jy gaan dink en hoe jy goeders sou doen. Maar binnenkort word ons beïnvloed. En ons word so beïnvloed deur ons omgewing en ons omstandighede en wat ook al met jou gebeur en waar jy groot word ensovoorts, dat jy binne in 'n sekere manier en binne in 'n sekere baan begin dink en jy kan baie maklik daar binne in vasgevang word. En ons gaan bietjie in die volgende paar weke kyk na 7 sleutelareas van jou lewe waar jy moet jou gedagtes omvorm, transform en begin nie dink en kyk hoe God graag wil hê jy moet dit doen. So in hierdie 7 weke gaan ons kyk na geestelike gezondheid, hoe om te transformeer in jou fysische gezondheid, vooral na die lockdown, verstandelike gezondheid, emotionele gezondheid, verhouding, finansies en dan ook hoe om gezond en transformeer in jou beroepslewe. Hoe gaan dit werk? Nou, daar is 'n paar stappe wat jy moet volg. Die eerste een is, jy moet deel raak van 'n groep. Ons gaan die hele gemeente deel maak van kleiner groepe waar ons discussions gaan hê binne in hierdie kleiner groepe. Nou daai groepe, party van hulle gaan in persoon by mekaar kom en ander gaan ook in Zoom by mekaar kom. Ons noem hulle host groepe. Nou host is 'n akroniem wat staan vir jy moet 'n huis hê of 'n Zoom kode. Jy moet 'n oop deur kan hê en net verwelkom. Maak seker dat almal welkom is. Vra vir hulle al die regte vragies, jy weet hoe gaan dit met jou en so voort sodat ons mekaar kan inbind in mekaar se lewens. Die S staan vir skink ietsie om te drink. Nou dis koffie, thee of water, los die nagmaal vir 'n ander tydjie, en dan die laaste ene is, jy het 'n TV nodig, of 'n device, wat ook al waarop jy die video kan wys. Ons stuur alles vir julle met 'n Dropbox link, so jy kan net klink, daar so is al die video's op, die materiaal is daar op, die werksboek, jy kan hom gaan download in 'n PDF, en jy kan deur hom werk. Selfs die notas wat ons Sondag gaan gebruik, is ook op hom. Nou is die volgende vraag,
Het jy nodig om deel te wees van een sondagdienst, om deel te wees van Transformed? Nee, jy het nie. So is daar mense is wat jy graag wil nooi na jou groep toe, wat nie by ons in die campus is nie, is jy meer as welkom. Die discussions wat gaan gebeur en die video's wat ons gaan kyk gedurende die week in ons klein groepe is anderster as dit wat sondag gebeur. Maar dit vat hande ook met mekaar. So is een ongelooflike lekker geleentheid vir jou, om mense by mekaar te trek en saam dier hierdie 7 weke proces met hulle te stap. So of jy kan jou naam opskryf as 'n host, of jy kan sê, ek wil graag 'n groep join. Die link gaan jy kry, en die link gaan jy net kan klik, en jy kan daarop gaan registreer, gaan soek vir jou iemand wat naby jou is, of wat dieselfde ouderdom as jy is, wat 'n groep jy graag wil join. Dit gaan alles gebeur op ons platforms, deur Church Suite, of op ons website, en al die staf is daar, so jy kan daarna gaan kyk. Maar voor ons verder gaan, wil ek jou story vertel. Toe ek en my vrou net getroud was, toe het ons rondgetravel deur Suid-Afrika. Ek het 'n Corsa bakkie gehad, 1.4, so ons kon 'n klomp goeders, fietsen en alles altyd agterop gelaai het, en ons het seker gemaak dat ons al die plekke gaan sien wat ons nooit gesien het, soos ons groot geword het nie. En ons het getravel, die ou Afrikaanse woord daarvoor was gatskier. En so het ons gaan kyk na plekkies en snaakse plekkies en klein plekke en groot plekke en hier by die see en daar op die rotse en hier in die berge. Maar om dit te kon doen, en GPS was nog nie so gevorder soos vandag nie, moes ons die routes beplan het. En by hoek of by kroek het ons altyd uitgekom waar ons wou wees. Ek onthou 1 jaar het ons met my pa ma gekuier, en hulle is daar so aan die Weskus, na by Springbok, en van Springbok af het ons besluit, okay nee, daarvan af wil ons bykie Durban toe gaan, Mansamtouti, en dan daar gaan kuier. En ek weet nie as jy hulle op die kaart gekyk het nie, maar dit is recht oor die land, van Wes na Oos getravel. En ons het grondpaadjies gery, deurpaaie, highway. Ons het partykeer 2-spoor grondpaadjies tussen plase gery. Ons het papwiele gehad, ons het verdwaal, ons het vir aanwysings gevra, maar ons het altyd uitgekom waar ons wou wees. Want ons het 'n doel gehad waartoe ons op pad is. En voor ons in hierdie reeks ingaan, is dit waar ek met jou wil praat. Waartoe is jy met jou lewe op pad? Want jy is ook maar op reis. Jy is ergens heen op pad na 'n plek toe. Waartoe is dit? En jy sien, een van die uitdagings van mense is dat baie min mense het actually 'n doel of 'n bestemming waarby hulle wil uitkom. En as jy nie weet waartoe jy gaan nie, hoe gaan jy ooit begin? So voordat ons in Transform gaan ingaan, en hierdie is die inleiding preek, wil ek jy moet gaan kyk, en in jou notas gaan jy sien, daar is plek waar jy kan gaan skryf, wat is jou langtermyn en korttermyn en oor 3 maande doel? Waartoe wil jy gaan? Wat wil jy doen? Wat wil jy bereik? Filippense 3 vers 12 sê Paulus, hy sê nie dat ek alles al bereik het of klaar volmaak is nie, maar ek hou aan jaag om dit myne te maak, omdat Christus Jesus my syne gemaak het. Nou hy sê, ek hou aan, ek het 'n doel voor my. En ek bedoel, dit is so belangrik, jy gaan kyk na soveel geestelike leiers, soveel mense in die Bybel het 'n doel gehad, hulle was ergens op pad. En iets wat hy sê is, ek is geestelik nog nie daar nie. Nou wie is? En niemand van ons is altyd happy waar ons geestelik is nie, ons wil altyd meer hê en meer hê. Maar ek moet 'n doel hê om te sê, dis waartoe ek wil uitkom, sodat ek die regte pad kan volg, om daar uit te kom. Omdat Jesus my syne gemaak het, wil ek my hele lewe daarna toe streef en lewe om syne te kan wees. En om meer effektief te kan wees vir hom. Vers 13 sê, nee broers en susters, ek reken self nie dat ek al wat ek is en wat ek is moet wees nie. Maar een ding is seker, ek vergeet van dit wat agter my lê en ek strek my uit na dit wat voor my lê. Want net omdat ek 'n papwiel gekry het op 'n grondpad, maak nie dat ek gaan ophou om te travel nie. Net omdat iets in my lewe gebeur het wat vir my seer gemaak het, gaan ek nie gaan stilsit en 'n hoopie gaan sit en moed opgee en tou opgooi en sê, ek gaan nie verder aangaan nie. Daai doel wat ek gehad het, gaan ek nou los nie. Nee, ek sit die nuwe wiel op, ek ry aan, ek vergeet daarvan en ek gaan vorentoe om uit te kom daar waar ek wil wees. Vers 14 sê, ek jaag wen Paul toe, na die hemelse prys, wat deur God, deur Jesus Christus, aan my gee. Almal van ons wat geestelik volwassen is, behoort hierdie doel te hê. As daar enigiets is waarvoor julle anders dink, sal God ook dit vir julle duidelik maak. Nietemin laat ons aanhou loop op die pad
waarmee ons tot hiertoe gekom het. Laat ons aanhou. En hier is Paulus bezig om ons heel tyd aan te moedig en te sê, hé, een doelwit. Kryf jy een plek of een ding of jy weet iets wat jy wil by uitkom in die lewe, iets wat jy vir die Here wil doen. Iets wat ver groter ook is as jou drome. Want God sê, ek gaan groter as wat jy kan droom, gaan ek vir jou gee. Maar ons is partyke toch so bang, ne? Van sê nou maar hierdie, sê nou maar dat, wat van ons dit gebeur, wat was dat gebeur? En jy word beïnvloed in die wereld en die vrees, dat jy nie voor en toe meer beweeg nie. Die tweede plek, as jy nie begin, as jy ook nie beplan en begin droom nie, gaan dit nie gebeur nie. As jy nie God daarvoor vertrou nie, gaan God dit nie doen nie. Geloof en werke gaan hand in hand. Ek kry so baie ons wat sê nie, ek het hierdie groot plan en ek het hierdie doelwit, maar hy begin nooit om te ry of te beweeg van sy lewe naar hy doelwit nie. Ander mense sê net nie, wat ek gaan net die ding doen, ek is nie seker waantoe ek op pad is nie, so hier gaat ons maar, ek gaan net die ding doen. Die twee moet hand aan hand werk, want as jy net die ding gaan doen, waantoe is jy redig op pad, as jy net gaan ry, wanneer gaan jy weet of jy daar uitgekom het? Die twee moet hand aan hand werk, Matteus 9 vers 29, sê hy, hy raak toe, hulle oë aan, en soos hulle gegloo het, sal het vir hulle gebeur. Nou wat Jesus gebeur is, daar is twee blinde manne, hulle kom na Jesus toe, jy weet, voel, Jesus, waar is jy, vat, en uiteindelik toe hulle hoor is Jesus, toe weet hulle, ok, ons was nou op een journey, iemand het ons gelei, ons het gehoor van Jesus, ons wil graag hier aangekom het, en nou is ons by Jesus, en Jesus sê vir hulle, wat wil julle hê? Wat is dit in die lewe wat jy so graag wil hê? En toe sê hulle vir Jesus, obviously, om te sien. En Jesus antwoord hulle, sê hy raak hulle oë aan en sê, soos julle geglo het, sal het vir julle gebeur. Op jou route, wat wil jy Jesus moet vir jou doen? Wat moet God vir jou doen? Wat moet hy deur jou doen? Want hy kom ontmoet jou ook op jou verwagting. In 1 Korintiërs 9 sê dit, daarom peil ek reguit op die wenpaal af, doelgerig met elke tree wat ek gee. En hy sê, weet, ek gaan ook nie net rondhardloop en heeltemal die mekaar wees nie, ek gaan gefokus wees. So die derde plek moet jy seker maak dat jou doelwitte gefokus is, en dat jy jou energie in die rechte richting in gebruik. Hy sê, hy is soos een bokser wat gefokus, sy hou een vat, so hy vat die energie en hy steek het in die rechte richting in. As jy net gaan jou vuiste rondswaai, gaan jy moeg raak en jy gaan nie weet, hoekom is ek besig in hierdie fight en waarmee is ek besig om te doen nie. Jy het nodig om jou energie in die rechte richting in te plaas en sê, ok, alles wat ek het in hierdie journey, gaan in die richting in. Maak seker jou energie in die rechte richting in plaas. Vierde plek, doelwitte gee my hoop om aan te gaan. Baie keer gaan hyk ek saam met, jy weet, ouwens, een deel van my lewe is om avontuur in die kant te drijf en stap saam met ouwens in die berge. En, jy weet, as jy berge is, daar is nie een chopper of een quad bike of een klomperre wat jou geopvat, nie. Jy moet stap, jy moet op een manier aan boe uitkom. En elke nou en dan, jy weet, is daar een klein, weet, soos in 4MC, so een klein hevelkie, maar is eigenlijk een machtige berg wat jy moet uitklim. En dan kyk jy daar boe en jou doelwit is om op boe uit te kom. En dan voel het vir jou so hoog. Nou, baie ouwens staan so, en as hulle kyk hulle om so hier van onderaf, ek weet nie, hulle laat sak hulle koppe so, en dan lyk het al erger, en dan sê hulle, ek gaan nie daar boe uitkom nie. Probleem is, bitter min mense, stap my eindelijk daar boe uit te kom. Hoe kom jy boe uit? En hoe motiveer jy jouself en die ouwens om jou boe uit te kom? Is om net nog een tree te gee. Is net nog een tree. Dit gee my net die hoop, want as ek net nog een tree gegeet, wat doen ek daarna? Ek bly net nog aan een tree gee. En in die corona tyd, kan het vir jou ook so moeilik raak, en jy kan dink, jy weet, daar wil uitkom is so ver, en as soveel obstakels, as soveel resistance wat voor my lê. Gee net nog een tree. Gee net nog een klimiekie boontoe. Lig net jou been op, is net nog eeniekie. En dan stop jy een partij keer met jy bykie ris en asemhaal, en bykie water drink en energy bar eet. Maar dan sit weer net nog een tree. Nog een tree. Want jou doelwit, hou aan om jou hoop te gee, om bo uit te kom. Kijk vir Job. Job 6 vers 11. Hoe sê hy, weet, hopeloos raak, want hy sê, ek het nie krag om aan te gaan nie, ek het geen doel om voor te lewe nie. As jy nie een doel het nie, het jy nie energie nie. As jy nie jou energie focus nie, ga jy nie voor en toe kan gaan nie. Vijfde plek. Doelwitte bou my karakter. God wil werk deur jou lewe, deur jou doelwitte.
God is meer geïnteresseerd ook in jou karakter als aan jouw eindbestemming. God is meer geïnteresseerd in jouw karakter als aan jouw gemak. Want God wil in jou werk en hij wil door jou werk en hij wil met jou werk. En die karakter, dit wat jy uitleef naar buiten, is dit wat jy een dag in elk geval samen met jou gaan vat. Dit waarmee jy vir ewig gaan leven samen in God se koninkryk. So, soos ek bezig is om te werken in die doelwit, is God bezig om aan my te werk. Filippense 3 vers 12, daar skryf Paulus en sê, maar ek hou aan jaag om dit myne te maak. I keep on striving towards the goal. Ek mag negatief raak, ek mag val in seer kry, maar my karakter, om weer op te staan en aan te hou, is wat God interesseer. En die manier hoe ek dit doen. Na die sesde plek, goeie doelwitte kry hulle beloning. In die lewe en ook een dag in die hemel. Spreuke 11 vers 27 sê, 'n persoon geniet aanvaarding as hy die goeie nastreef. Ons allemaal is op soek daarna. Ons allemaal kyk ook vir voorbeeld om te sê, jy weet, ek word geïnspireerd as ek sien hoe mense goed doen wat voorbij hulle self is. In die Amerikaanse Weermacht het hulle een toekenning wat hulle noem the Medal of Honor. En dis wat hulle vir iemand gee wanneer hy voorbij homself geleef het en ander mense gehelp het, te midden van sy eie tekortkominge of sy eie lewe wat in gevaar is. Dan is geen groter prijs om te kan betaal nie. Mense kyk op daarna, mense kyk na iemand wat een doel het en actually by dit uitkom. Hulle klap vir hom hande, hulle word geïnspireerd om ook diezelfde te kan doen. My ma vra my een dag in my theologische swattings, my eerste jaar. Sy kom in my toe, sy sê my seun, mama wil net gou gaan uitvind, jy weet, want toe is jy op pad, jy weet, hoe sien jy jouself? En sy vraag vir my die doelwitte vraag ensovoorts. En jy weet, in haar kop het sy gedink, en sy het ook al vir my, jy weet, die chino broeke gekoop, wat mooi gestryk is, jy weet, die voorkante, die check hempies wat ek moet insteek, en sy het gedink, jy weet, dis so pastoor, jong pastoorkie, nou moet aantrek, jy weet, met die brein bronks, die hele ook polish, om my skoene mee te polish ook. En nietlis toe sê, jy weet, die sy, na sy jaar vir my kom kuier, toe hang hy kleren nog net so met die tags binnen in die kas. It's not me, it's nie ek nie. En sy vraag my, hoe lyk jou doelwit, want hoe is jou pad? En ek sê, maar ek wil graag, jy weet, ek gemeente hee, ek wil hier nie, aan die ene kant wil ek, gemeente hee, ek is lief van mense, ek hou daarvan om die woord van die Here te deel, dis my roeping, dis deel van my doel. En ek wil graag, hy moet een dag so groot wees, maar aan die andere kant, soek ek graag hierdie avontuurbesigheid, en ek wil nie veld wees, en ek wil berge klim, en al die goeders doen, en sy het my gesê, jy kan nie al twee doen nie, jy moet kies, dis of die een, of die ander ene, en ek het in my wese altyd so gestry daarteen, want dis wat ek graag wil hê. Nou is het 20 jaar later, en ek het by van die doele uitgekom, want aan die een kant, is het vir my so wonderlik om te sien hoe mense verander in die kerk, maar net so wonderlik ook om te sien as ek die platform ergens in die veld of in die berge staan, saam met die vier musketier manne, en sien hoe mense se lewens verander word. Want God gebruik jou doelwitte om mense se lewens te verander. 1 Korintiërs 9, vers 25 sê het, al die deelnemers pas absolute selfdissipline toe. Hulle doen dit om 'n prys te wen. Van die prijse sal heel gauw voorbij gaan, maar ons doen het vir 'n ewige prijs. En die ewige prijs is om te sien hoe mense se lewens deur my doelwitte verander. Verander om God beter te leer ken, verander om ook doelwitte in hulle lewens te kry, en om die koninkryk van God op aarde te bou. Lewe doelgerig. Skryf jou die doelwitte neer. Gaan kyk na die notas. Jaag dit na met alles wat in jou lewe is. En kom saam met ons op hierdie 7 weke journey van Transform. Ek beloof dit gaan jou lewe verander. With every singing word, Lord of all.
We lift our voice, we live and sing your word, Lord of all. You are worthy, you are worthy. Sing in highest praises, Lord of hosts. Worthy, highest praise.